Goeiemôre vriende, dis vandag vrijdag die 24ste September 2021. Ek hoop julle kon vanoggend 'n bietjie later geslaap het. Vriende, ek gaan soos ek reeds gesê het, hierdie volgende paar dae tot die einde September toe is toewydingsmaand by ons, want ons toewy aan die Here, gaan ek vir julle lees die gebed van 271 in die 271 wat vir ons opgeteken is. Heilige Jesus, hoor my gebed. Here, hervorm my hart. Hervorm my krag. Hervorm die manier hoe ek dink. Here, maak my al meer aan u beeld gelyk. Here, vorm my wil, maar vorm ook my manier van optrede en wandel, my denke, my manier van praat. In alles wil ek slegs dat u beeld uitstraal. Here, herskep my opnuut en laat my lewe tot u eer wees. O Heilige Jesus, heilig my. Here, lei my om my geheel en al aan u te wy. Here, help ons met ons toewyding aan u, o Vader. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, ek het nou gister het gesê, ons begin by 39, ons het nie daar uitgekom nie. Ons het toe 'n bietjie by ou Petrus stil gestaan. Maar vriende, kom ons, vandag is ons by 39 van Lukas 22. Vir my, vriende, nog altyd 'n ongelooflike, spesiale paragraaf in die Bybel gewees. Absoluut spesiaal. Hier leer ons ongelooflik baie weer oor Jesus. Ons leer, vriende, wat hy eindelijk vir ons kom modelleer. En ek dink ons kan na hierdie paar verse letterlik van 49 tot 46 vriende, kan ek en jy neem en vir die Here vra, Here, inkorporeer dit ook in ons lewe. Jesus het die stad verlaat en volgens gewoonte Olyfberg toe gegaan en sy disippels het hom gevolg. Toe hy op die plek aankom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Dis ongelooflik, vriende, net daai versie. Bid dat julle nie in versoeking kom nie. En ek dink, vriende, die Here Jesus weet die bose is daar, hy weet dit. Dis ook om hy vir hulle sê, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Want wat doen die duivel? Hy loop rond soos 'n brullende leeu om te kyk wie kan hy verslind. So versoek hy ons, yes. Maar hy laat jy die ding doen nie. Ek bedoel, dis wat ek en jy doen, maar hy kan ons versoek, daarom kom sê Jesus vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Hy het hom toe van hulle afgesonder, omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi. Daar het hy gekniel en gebid. Vriende, is vir my, dis kom ek sê, is vir my 'n baie besondere stuk hierdie, dat Jesus, self God, drie persone en toch een persoon daai moment alleen gevoel het. Alleen gevoel het en hy het gebid tot God die Vader, sy Vader. Dit het vir hom amper te veel geraak, sal so ons later lees. Dan bid hy daar, vriende, wanneer hy benoud is, bid hy, Vader, as u wil, neem toch hierdie lydensbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Vriende, ek dink nie, ons kan ons enigszins indink waar die Jesus gegaan het, om 'n wêreld se sondes, hy God, wat nie 'n sonde van 'n aard het nie, in ons plek om sterf, al ons sondes, en moet hy, Filippe, hanteer, hy moet God, die Vader, se toren, sy wraak, sy alles moet hy hanteer, Godse toornigheid op sonde, moes hy hanteer. Godse straf
op sonde moes hy hanteer, Jesus self God. En daardie, hy het geweet wat van voorlee, hy het geweet dat hierdie beker is bomenslik, of om hom te hanteer, daarom kom bid hy, Vader. En ek dink nie, hierdie was, Vader, laat die wil geskiet nie, type van nie. Hierdie was 'n Vader, Vader, as jy wil, neem toch hierdie lydensbeker van my af weg. Dit was 'n kreet, vriende. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskiet. En dan vers 43. Een engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Hy het in doodsangs geraak en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Toe hy van die gebed opstaan en by die disippels kom, kry hy aan die slaap uitgeput van droefheid. Hy sê toe vir hulle, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Vriende, Jesus, wat in die aangesig, vriende, van een groot stuk lyding, gaan hy met sy Vader praat. Waar daar staan dat hy het was in doodsangs, sy druppelsweet het soos bloed geword. Vriende, Jesus ken lyding. Jesus ken swaar kry. Jesus ken angs. Om die waarheid te sê, hy ken doodsangs. Jy weet, vriende, ek dink nie, ons kan ooit ons indink dat Jesus self God inderdaad dood gaan nie. Hy is nie kamakastig dood nie. Hy gaan dood op die eind. Dis doodsangs. Vriende, ek hoor dat Jesus ook vir jou en vir my kom sê, my kinders, julle wat hier swaar gaan, julle wat iemand aan die dood afgestaan het, julle waarmee dit, op watter vlak ook haar swaar gaan, ek weet wat die angst is, ek het die angst gehad, ek het doodsangst gehad, om die waarheid te sê, my sweetdruppels het soos bloed geword, ek weet my kind, ek weet, daarom verstaan Jesus, wanneer ek en jy bid, Here, laat hierdie beker by my verby gaan, maar nie my wil geskiet nie, maar u wil, hy weet dit, hy verstaan dit, hy begryp dit, maar hy kan ook daarvan getuig, dat die Vader om die beker nie gespaar het nie, maar nogtans het hy bly glo en vashou. Vriende, weet het vandag, dat hierdie Jesus, het baie gemaakt van gebed, hy het baie gemaakt van gebed, vriende, mag ek en jy aansluit by die gebed van ons toewijdingsgebed, om te bid, op ons knieën te wees, in klein en in groot sake, in sake wat gaan oor jou, oor lewe en oor dood, gaan praat met God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Jesus het vir ons 'n voorbeeld kom stel, dat gebed belangrik is. Kom ons bid ook, dat die Here vir ons in die tyd nie in versoeking sal lei nie, want die versoeking is dat ons geloof verloor. Die versoeking is, dat ons God een kant toe skuif, en Jesus een kant toe skuif, sê, ach nee, wat, dit is a pie in the sky, dit is 'n foefie. Maar dat ons sal onwrikbaar bly glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, ten spuite van enige aanslag. Here, dankie vir die liefde, die genade, die voorbeeld. Here, ek weet nie deur wie op hierdie stadium wat hy die stukkie luister nie, maar Here, ek kom bid die gebed saam met my vriende en my familie. Here, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verby gaan. Nogtans, nie my wil geskiet nie, maar u wil geskiet. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.